Goeiemôre julle. Dit is 'n groot voorreg en dit is so lekker om vanoggend weer die woord van die Here met jou te deel. En dis werklik my gebed dat jy daar waar jy vanoggend is, deur die teenwoordigheid van die Gees 'n ware ontmoeting met ons Here sal hê. Die wêreldpandemie plaas volgens baie ons almal maar in dieselfde bootjie. So meen hulle. En so eie aan die mens kies ons dikwels om onsself te omring met hulle wat dieselfde as ons dink of voel. En ons sien dit ook nou, dat ons soek na ander wat ons wêreld uitkyk deel en nou ook wat ons uitkyk oor die pandemie deel. Binne die groep stuur ons vir mekaar grappies en aanhalings en op 'n manier voel ons waarskynlik veiliger omdat ander dieselfde as ons dink of voel. Toch, kyk ons elkeen op ons eie manier. En wil ek vanoggend vir jou 'n prentjie wys en dan vir jou vra wat dit is wat jy heel eerste raak sien as jy na hierdie prentjie kyk. Die para of die perd? Jou antwoord gaan waarskynlik afhang vanuit watter perspektief jy kyk. Ons het almal een prentjie voor oë, maar verskillende maniere van kyk. En om iets anders te sien, is dit soms nodig dat ons net op 'n ander manier na die lewe kyk. Om gewoonweg te kyk en gewoonweg na die lewe te kyk, bring baie keer paddaprentjies te voorskyn. Paddaprentjies van hopeloosheid en van moedeloosheid en van angstigheid en 'n energielose prentjie waarna jy kyk. Maar as ons dieselfde prentjie voor oë hou, selfs in dieselfde vorm en posisie, maar ons verander ons koppe. Ons draai ons koppe, ons vind 'n ander manier om te kyk en anders na die lewe te kyk, dan sien ons die perdeprentjies raak. En die Heilige Gees wil ons help om anders te kyk. Want as jy anders kyk, dan sal jy verras wees deur wat jy sien. En die Here kom praat baie duidelik daaroor deur sy woord. In die Bybel lees ons ook van mense wat een prentjie voor oë gehad het, maar verskillende maniere van kyk, van mense wat in dieselfde bootjie was, deel van dieselfde groep, uitgedaag deur dieselfde faktore, bewus van dieselfde omstandighede, maar wie se uitkyk en se perspektiewe lynreg met mekaar verskil het. Ons lees in Numeri hoe die volk Israel hier op die randjie staan om die beloofde land in te neem. Hulle het 'n lang en 'n ver pad gestap met baie uitdagings en gevare om te kom tot hier waar hulle nou is. En op hierdie punt stuur hulle dan 12 leiers na die beloofde land om dit te gaan verken. En dit was nie sommer net 'n vinnige en 'n maklike uitstappie nie. Kenners meen dat hulle ongeveer 480 km in 40 dae afgelê het, voordat hulle weer terug was by Moses en die volk. En dan vertel hulle wat hulle gesien het. Ons lees in Numeri 13 hoe hulle vertel van 'n land wat oorloop van melk en honing met vrugte en druiwe so groot dat 2 mans daaraan moes dra. Net soos die Here gesê het dit gaan wees. Maar die verhaal is baie meer interessant as net melk en honing, want hierdie verhaal vertel van mense wat in dieselfde bootjie was, wat dieselfde gesien het en ervaar het, wat na dieselfde situasie gekyk het, maar 2 heeltemal verskillende prentjies gesien het. Wanneer hierdie manne amptelik verslag moet lewer oor wat hulle gesien het in die beloofde land, dan loop die spanning hoog tussen die 2 groepe se uiteenlopende perspektiewe op wat hulle gesien het. So perspektiewe op die lewe. Aan die een kant Caleb en Joshua en aan die ander kant die 10 ander leiers. 12 mense wat lynreg teenoor mekaar staan, bloot omdat hulle verskillend na die lewe kyk. Die ander leiers, die 10, kan ons die
padda-kykers noem. En hulle vertel vir Moses wat hulle gesien het. En ons lees daarvan in Numeri 13 vers 27. Hulle sê, ons het in die land gekom waarheen u ons gestuur het. Dit loop oor van melk en heuning en hier is van sy vrugte. Maar die mense wat in die land woon is sterk en die stede is versterk en baie groot. Ons het ook die nasate van Enak daar gesien. Nou, die nasate van Enak, die Enakiete, was reuse gewees. So hulle kom vertel hierdie situasie of hierdie perspektief van wat hulle gesien het. Dis versterkte stede en dis reuse wat daar is. Maar dan, net daarna, kom Caleb en hy maak hierdie mense stil. So, Caleb en Joshua is aan die kant wat ons kan sê, is die perdekykers. En Caleb gee sy perspektief deur. Hy sê in vers 30, ons moet beslis optrek en land in besit neem, want ons kan dit doen. Dis wat Caleb vanuit sy perspektief kom sê. En dan is het weer die paddakykers se beurt in vers 31 wat sê, nee, ons kan nie teen daardie mense optrek nie, want hulle is sterker as ons. Julle sien, dit is twee perspektiewe op dieselfde saak. Die een groep is bang en negatief en moedeloos en die ander groep is vol vertroue, hoopvol, energiek en positief. En hierdie twee kante of hierdie twee perspektiewe of maniere van kyk, beïnvloed nie net in hierdie verhaal die kykers nie, die verkenners wat uitgestuur is nie, maar het skep soveel spanning om hulle, dat ons lees hoe dit 'n opstand tot gevolg het, waar die 10 verkenners allemaal om hulle ook negatief en bang maak. Want sien, dit vra dikwels mos maar net een of twee negatiewe mense om 'n hele groep in negativiteit en pessimisme te dompel. Dit vat net een persoon wat op een spesifieke manier kyk om die res se koppe ook in daardie rigting te draai. Hierdie verhaal vertel hoe die hele volk dan daardie nag aanhoudend kla en absoluut in totale negativiteit en pessimisme en hopeloosheid verval, want hulle sien vanuit 'n spesifieke perspektief die padda raak. Hulle het vir jare gesien hoe die Here hulle bewaar en versorg. Hulle het vir jare ervaar hoe die Here hulle lei en hulle beskerm. Hulle het die beloftes van die Here gehoor dat hy hulle sal beskerm en hulle in hierdie land sal inlei. Maar nou kies hulle om die moeilikheid te sien en moedeloos te wees. Soveel so dat hulle eerder sonder die Here sal omdraai as om so met die Here verder te trek. Maar dan lees ons weer van Caleb. Caleb wat die perd raak sien en hoor ons hoe hy bemoedig vanuit sy perspektief. Ons lees in hoofstuk 14 vanaf vers 7 hoe hy sê, die land wat ons gaan verken het is 'n buitengewone goeie land. As die Here ons goedgesind is, sal hy ons na hierdie land toe bring en dit aan ons gee. 'N land wat oorloop van melk en heuning. Julle moet net nie teen die Here in opstand kom nie. Moet ook nie vir die mense van die land bang wees nie, want ons sal hulle maklik verslaan. Hulle gode sal hulle nie kan beskerm nie, want die Here is by ons. Moenie vir hulle bang wees nie. Julle sien Caleb kom en hy kom werp lig op die perd wat deel is van die prentjie met 'n ingesteldheid van kom ons hou aanloop. Ons kan dit doen. Kom ons vertrou op die Here. Ons stap saam met die Here, want die Here is by ons. As ons die verhaal verder volg, dan kan ons duidelik sien na wie hulle toe wel op die ou einde geluister het. Watter prentjie hulle bestemming bepaal het. Die padda of die perd? Ons sien in hierdie verhaal
die padda. Want kort daarna wou die hele volk vir Joshua en Caleb met klippe doodgooi en die gevolg hiervan was dat 'n 40 dae trek na die beloofde land toe 'n 40 jaar trek in die woestyn geword het. Die padda prentjie mense het in die woestyn gesterf, maar Joshua en Caleb het die vrugte gepluk van hulle vertroue in God. As jy na hierdie prentjie kyk, sien jy die padda? Kies jy om die padda te sien of om die perd te sien? Want om die perd te sien, moet jy iets doen. Jy moet jou kop draai, jy moet anders kyk. En as jy dit nie doen nie, dan gaan jy die beloofde land mis. Die maklikste prentjies om raak te sien in ons lewe is dikwels die padda prentjies. Hulle kom outomaties, eenvoudig, sonder om veel van ons te vra. Maar om die regop beeld van die perd te sien, moes jy jou kop draai en anders kyk. Ja, ons is dalk in dieselfde bootjie, maar ons hoef nie dieselfde as ander te kyk nie. Dit is juis nou die tyd om twee keer te kyk en twee keer te dink, om anders te kyk en om anders te dink, om ons koppe te draai en om ook ander te help om hulle koppe te draai. Want jy kan enige situasie op een van twee maniere bekyk. Enige situasie, of het nou werk, of jou huwelik, of jou kinders, of jou familie, of jou kerk, of die land, of die toekoms is. Ons kan daarna kyk sonder God of saam met God. En hierdie verhaal leer dat hoe jy kyk ook bepaal waar jy gaan uitkom. Die wat vir God voor oë gehou het, hom raak gesien het, hom volkome vertrou het, agter hom aangeloop het, selfs in 'n land in met reëse, het die vrugte van hulle geloof en hulle gehoorsaamheid gepluk. En nie net het hulle manier van kyk hulle eie lewe bepaal nie, maar dit het ook die pad en die bestemming van die saam met hulle bepaal. Ouers wat sonder geloof en vertroue gekyk het, wat vir hulle kinders paddaprentjies uitgewys het, het tot gevolg gehad dat ook die paddakyk kinders in die woestyn vasgekeer was vir 40 jaar. Jou perspektief, jou keuse van hoe jy kyk, van anders kyk, kan bind of dit kan bevry. Jou visie, jou ingesteldheid, jou fokus kan ander bind tot negativiteit en pessimisme en rasisme en skeptisisme of dit kan bevry tot 'n lewe in geloof en vertroue saam met God. Jy sien hoe jy vandag leef en môre sien is 'n geloofskeuse. Met God of sonder God. Hoe jy elke situasie, elke vraag, elke onsekerheid, elke uitdaging sien is 'n geloofskeuse. Om die paddas te sien is maklik. Maar om God in jou prentjie te sien, vra dat jy stil sit, langer stil raak, dieper kyk, langer kyk, onthou en jou kop heel waarskynlik 'n bietjie draai, bietjie meer toegeeflik wees, bietjie meer geduld hê, bietjie meer aanpasbaar wees, baie meer vertrou. En wanneer jy stil staan, saam met die Heilige Gees in diepe afhanklikheid, dan sal die Gees jou help om met geloof en met vertroue te kyk en selfs dinge te sien wat jy nooit gedink het jy sal sien nie en jou lei tot verrassende bestemmings saam met God. En sal hy jou vul met krag en met liefde en met selfbeheersing, sodat jy kan opstaan en reëse tegemoetloop in die naam van die Here. Want met God loop jy 'n oormagstorm. Paddas of perde?
saam met God of sonder God van hier af vorentoe. Dit maak die verskil in wie jy sien en ook waarheen jy op pad is. En as jy eers die perd gesien het en aanhou fokus op hom, raak dit baie moeilik om weer die pad daar raak te sien. Kom ons oefen hard om anders te kyk. Kom ons kies bewustelik om anders te kyk en kom ons bemoedig mekaar om anders te kyk. Mag die dag vir jou geseend wees. Mag jy regtig hierdie week ingaan en bewus wees van God se teenwoordigheid en mag jy sy vrede en sy goedheid en sy guns ervaar. Tot ziens. We want to see things for the way they really are. Open our eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. I want to see. Lift it up, let me hear you. Open the eyes of my heart. Yo, mouth. I got my windows down and my blinders on. Radio set to my favorite song. All green lights on.